Vuil Wasgoed gaan oor Kevin en Wim wat in 'n wassery werk en hulle is bietjie stuck daar want hulle het eintlik groter drome. Saans leen hulle hulle kliënte se klere en trek dit aan na partytjies toe. Maar een aand ontdek hulle 'n afgesnyde vinger met 'n reuse ring daaraan in een van hierdie baadjies se binnesak en alle hel bars los. Dis 'n vollengte verwerking van 'n 2014 Silverskermfees kortfilm en die filmmakers het 'n goeie job gedoen daarvan om die storie uit te brei en heelwat meer lyf te gee. Soos wasgoed in 'n wasmasjien tuimel die karakters van toneel tot toneel en die plot verwikkel om elke draai, sodat mens hier en daar bietjie tred kan verloor van presies wat aangaan. Maar dis die soort fliek waar dit nie saak maak nie. Jy kan net agteroor sit, ontspan, lekker lag en jy sal binnekort weer uitvind wie waarheen op pad is, wie die vinger op die oomblik het en wie volgende vermoor gaan word. Die hoofrolle word weer, soos in die kortfilm, meesterlik vertolk deur Benny Fourie en Bouwer Bosch. Benny het ook die draaiboek geskryf vir die fliek en die kortfilm geregisseer. Vuil Wasgoed is 'n lekker, prettige, skaterlag ontspan fliek en definitief een van ons vermaaklikstes van hierdie jaar. Jy gaan spyt wees as jy dit nie gaan kyk nie. Hierdie was 'n The Flow video. As jy daarvan gehou het, gee ons gerus 'n like of 'n comment hieronder. Jy kan ook subscribe tot ons YouTube kanaal, gaan kyk na ons blog by theflow.co.za of kyk een van ons ander video's.